Hierdie gebed is gebaseer op die wysheid van Yeshua ben Sira, hoofstuk 36. Yahweh, ons Elohim en die Elohim van ons vaders, wees barmhartig oor ons en aanskou ons in die goedertierenheid. Laat die vrees neerdal oor alle nasies en openbaar die sterkte aan die vermengde volke. Net soos u jieself voor ons verhef het, laat die heerlikheid gesien word voor ons oom. Laat hulle erken, soos ons weet, dat daar geen ander Elohim is nie, behalwe u alleen. Herhaal die tekens en toon weer u wonderwerke. Verglans u hand en versterk u arm, die regterhand van die heerlikheid. Laat die toren ontwaak, laat die woede oor die verdrukkers kom en verdryf die vijand. Bepaal die einde en die tyd, want wie kan sê, wat doen u? Laat die wat ontsnap in vuurgloed verteer word en mag diegene wat u volk verdruk, vernietig word. Vernietig die oorsaak van ons lyding, die hoogmoedige van Moab, diegene wat sê, daar is niemand behalwe ek nie. Verenig al die stamme van Jakob, sodat hulle hul erfenis kan ontvang, soos in die dae van ouds. O Yahweh, ontferm u oor die volk, wat na u naam genoem word, o Israel, wat u as eersgeborene genoem word. Ontferm u oor u stad van afsondering, Jerusalem, die plek van die verblyf. Vul Sion met majesteit en u tempel met u heerlikheid. Bevestig die woord van die profete en toon die vervulling van die beloftes. Luister na die gebed van die knegte, o Yahweh, na die welgevalle oor die volk. Laat al die eindes van die aarde weet dat u Yahweh die ewige Elohim is. In die naam van ons losser Yeshua Messiah bid ons nederig. Halleluja.